En jy kan maar sit. Ek wil net gou ietsie sê. Hierdie gedagte dat ons in ons gees volmaak is. Sukkel baie mense mee en vir God volmaak is, en dit is hoe hy ons sien. Onthou net, God is gees. Okay, so vir hom gaan het oor die geeswêreld en oor die geesdimensie. Hy kyk nie na die natuurlike nie. En jou sielsdimensie en jou liggaam is die natuurlike deel. Daarom, as God na jou kyk, sien hy jou as 'n volmaakte, sondelose, skoongewasse geesmens. Dis hoekom daar op verskillende plekke, jy kan maar weer veral in 1 Johannes, staan daar op verskillende plekke. As jy 'n kind van God is, sondig jy nie meer nie. Daai jy is nie jou natuurlike mens nie, dis jou geesmens. Anders kan daai vers nie waar wees nie. Want almal van ons weet, ons doen nog elke dag, doen ons nog sonde. Maar dit verander nie jou toestand in jou geesdimensie nie. In jou geesdimensie is jy absoluut volmaak. En dis hoe God jou sien. Ek sien dit, dit het ons geleer, dit is 'n roomys. Jy is daai wit, vanilla of die pink strawberry roomys, dit is jy. En toe jy tot wedergeboorte kom Jesus se bloed en hy kom soos karamel of soos chocolate en hy kom maak jou toe. En dis hoe God jou sien. Soos 'n karamel roomys. Toegemaak met sy bloed. Okay? Goed, so ek wou maar sommer net dit. Nou ons is nou met 'n tweede sessie besig en dit nou gaan dit oor jou siel. En dit waar die probleem is. En as Jesus van 'n dag by jou gaan kom kuier, moet jy kom sê, dankie Here dat U bloed my voorgewas het en dat my gees volmaak is. Maar hierdie siel van my, gee my eindelose probleme. Okay, dit is jou feit. Dit is nie waar die moeilikheid is. Want jou sielsdimensie het niks verander toe jy tot wedergeboorte gekom het. Jou sielsdimensie, soos wat jy behoort te weet, is ons gaan nou kyk aan die meer detail definisie, maar dit hoe jy dink, dit wat jy wil doen, jou begeertes en jou gevoelens, jou emosies. Okay? Dis die dinge wat jy uit jou natuurlike karakter, wat jy geërf het van jou gene en van jou ma en jou pa en jou ouma's en jou oupa, al die geneigdhede, die natuurlike geneigdhede, dit in jou sielsdimensie vasgevang. Okay? So as ons kyk na die definisie hier, die Griekse woord is psyche, of waar jy kan net sommer sien waar psigiater en al die woorde vandaan kom. Dit beteken the own self, the natural man, the natural life. Jy as 'n persoon, jy as 'n mens, jou hart, hier binnekant, die mens wie jy is. En daai verse praat van, dit bepaal jou lewe hier op aarde. Jou siel bepaal jou natuurlike lewe hier op aarde. Handelinge 2 dat ander praat van die paaie van die lewe en 2 Korintiërs 5 van die aardse lewe. Dit is ook the seed of personality. Jou persoonlikheid word bepaal deur jou sielsdimensie. Lukas 9 vers 24 praat van, kom ek lees gou vir jou daai vers. Lukas 9 vers 24. Hy sê daar 23, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon. Homself is jou persoonlikheid. Hierdie homself is hierdie sielsdimensie. Wie jy is as die natuurlike mens. Jy moet jouself verloon, elke dag jou kruis opdra, elke dag sterk in hierdie ou mense, ons gaan nou by dit kom. En my volk, want elke wat sy eie lewe, sy sielslewe wil behou, hy sal dit verloor. En wie dit is om agter Jesus aan te wil kom, om sy wil te doen. Jy gaan dit verloor, jy kan nie as 'n sielsmens met jou eie persoonlikheid, gaan jy sukkel om agter hom aan te kom, om sy wil te doen, om hom te volg. Maar as jy jou eie sielsmens verloor en sterf in jou sielsmens, dan gaan jy hierdie lewe wat God wil hê jy moet lewe, dit gaan jy kry. Dis die betekenis daar.
This was the seed of the sentient element in man by which he perceives, he reflects, he feels, met ander woorde jou emoties en jou begeertes, jou desire. Nou kan man lees al die skrifte, dit gaan oor dat jy sagmoedig is, nederig is, jy vrolik is, jy ontsteld is en wat jou gesindheid is. En jou gemoedstoestand. Of jy in 'n depressie is, en of jy in negativiteit is, en of jy in positiviteit is. Dit is waaroor het gaan. Alles in jou sielsdimensie. En het wordt die seed of the will and the purpose. Ek wil jullie ding doen. Oké? En jou doen. Mattheus 22 vers 37 sê dat ons die Here God moet lief hê met ons hele siel. Dit beteken jy moet 'n wilskeuse maak om vir God lief te hê. En dan Efesiërs 6 vers 6 praat oor as jy werk om die wil van God te doen. En alles die wil van God te doen en nie jou wil te doen. Filippense 1 vers 27 praat dan oor een gesindheid. Jy moet 'n keuse maak, jy moet wil om in jou huwelik en in jou gesinslewe in een gesindheid te leef. Waar jy is in een gesindheid, dit hang af van wat jy wil doen. En kan ek en jy ons siel beheer? Baie beslis. Weet jy, omdat in Johannes 14 vers 1 toe die Here vir sy disipels sê, hy gaan weg vir 'n tyd om vir hulle plek voor te berei. Toe sê hy, moenie ontsteld wees nie. Wat is ontsteld? Dit in jou sielsdimensie, maak jy ontsteld oor 'n ding. En as die Here vir jou sê, moenie ontsteld wees nie, dan beteken dit, jy kan beheer. Jy kan slegte nuus kry, en jy kan besluit, ek gaan nie dat die ding my ontstel. In Psalm 112 dink ek vers 4, dink 112 vers 4, staan daar, wanneer jy slegte nuus kry, moenie dat jy ontstel dat, vertel hom. Jy sê so, ek en jy kan ons sielsdimensie beheer, die spesiale ding, en jy sê van Efesiërs 4, dink ek vers 26, wat sê, as jy kwaad word, moenie sondig nie. Jy sê, ek my emoties, ek is woord nou, maar ek gaan nou kwaad. Ek beheer nou my sielsdimensie, ek beheer my emoties. En weet jy wat doen ons dit in die wêreld? Ons noem dit emosionele volwassenheid. En is dit onredelik van die Here om vir ons dit te sê? Is dit baie beslis, die Here sal nooit van ons iets vra as ons dit kan doen. Dit is wat hy sê, moenie ontstel word. As jy kwaad word, moenie sondig. Ek en jy moet beheer kry oor ons sielsdimensie. En dit is nie altyd maklik nie. Nou, die sielsdimensie is ook the seed of the new life. Jy sien altyd 'n ou mens natuur, waar nie begeertes is, maar dit is ook the seed of the new life. As dit van God, moet ons sielsdimensie verander en 'n soort van 'n nuwe sielsdimensie word. Die ou mens met die ou karakter, met die ou persoonlikheid, moet elke dag aan die kruis gaan hang. Wat is nou van die kan nie verder en dan moet 'n nuwe persoonlikheid, 'n nuwe karakter. Wat gaan dit doen? Dit 'n nuwe karakter, 'n volle karakter. En dit word bepaal wat ek nou hier gesê, jy kon op die vorige sessie afgesluit het, hoe meer die Heilige Gees in my geesdimensie, my sielsdimensie beheer. Vir my wil is nie meer volgens my ou natuur karakter nie, maar volgens Jesus karakter. Wat ek dink, hoe my emosies is nie meer volgens die ou mens nie, maar volgens die nuwe Jesus karakter. Die nuwe goddelike persoonlikheid. Jy sien, ek en jy moet by dit uitkom. Dan is die seed van die new life. En ek wil hê jy moet blaai na Mattheus 10, ek wil dit graag vir jou lees. Want jy moet dit verstaan vandag. Mattheus 10, vers 28. Hy sê hierso, moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak nie. Wie maak die liggaam dood? Satan. Maak die liggaam dood. Maar hy kan nie die siel doodmaak nie. Hoekom nie? Want dan hier is geskryf, dit geskryf vir die disipels. Ons siele kan nie
doodgemaak word deur Satan, hy wil dit probeer beheer, want dit is die werksplek van Satan die siele. Maar wanneer ek en jy sterf as nuwe mense, dis hoekom ek hierdie vers lees, gaan jou siel saam met jou gees na God toe. As 'n wedergebore kind van die Here. Ook al doen jy nog sonde in jou sielsdimensie. Daar's mense wat verkondig, hoor ek, wat sê, dat as jy in jou sielsdimensie oorwinning het nie, ook al is jy 'n kind van die Here, dan gaan jy nie maak hoe jy wil gaan. Ek wil julle sê, dit is 'n leuen. Dit is 'n leuen. Jou geestesdimensie bepaal of jy hemel toe gaan. En jou sielsdimensie, as jy by die punt uitkom wat sê, ek wil sterf, jy gaan het, en terwyl jy hier op aarde is, gaan niemand 'n volmaakte sielsdimensie. Niemand. Ons gaan nog allemaal hou bly sonde doen. Die punt is net, dat hoe meer ek en jy as verhouding het met die Heilige Gees, en hoe meer ek en jy toelaat dat die Heilige Gees my emosies beheer, my wil bepaal, my begeertes bepaal, hoe minder gaan ek sonde doen. Dit maak ons sin dat ek vir julle sê, wanneer ek altyd dit sal regkry om net te doen wat die Heilige Gees vir my sê, dan gaan ek nooit sonde doen. Sien julle wat ek sê? Dis wanneer ek nie vir hom luister nie, dat ek sonde doen. Maar dit hou my nie uit die hemel uit. Want die enigste ding wat my uit die hemel uithou, is dat ek lastig teen die Heilige Gees. Dit staan in Mattheus oral, wat wanneer ek 'n keuse maak en sê ek glo nie in Jesus Christus my verlosser en salig maak. Hy is nie my verlosser nie. Dit was lastig. Ek kla hom aan vir wie hy nie is nie. Okay? Dit is die enigste ding wat in my gees nie gemaak het nie, wanneer ek nie kan hemel toe gaan. So moenie dat mense vir jou met dit onder 'n wand indruk of nie. So my sielsdimensie is the seed of the new life. Wanneer my sielsdimensie ook nuut gemaak word, dan sê hy hierso, vrees die Here ere wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Mense wat ongelowig is, se liggame saam met die siel gaan hel toe. Maar wedergeborenes se gees en siel gaan hemel toe. Dis hoekom as jy gaan lees in Lukas 16, waar die ryk jongman in Lazarus en Lazarus in die hemel saam was, het hulle gesien, hulle gehoor, hulle het gepraat met mekaar, en dit is wat jy doen deur middel van jou siel te doen. Okay? Net om dit vinnig te verduidelik. Nou is hier 2 verse wat ek vir jou bygesit het, wat net my kosbaar wat ek kon dit nie uitlos nie. Wat vir my vir jou gaan help om by emosionele volwassenheid uit te kom in ons sielsdimensie en hierdie karakter van God makliker te kan kry. Hebreërs 10 vers 38 en 39. Ek gaan ook vir jou so vinnig net gou dit in Engels sê, en ek dink dit is amplified, want die King James is maar basies dieselfde. Dit gaan terug, dit gaan hier oor vers 38 sê, the just shall live by faith. Met ander woorde, 'n lewe van geloof. En nou kom sy hier in vers 39. Dat ons moet nie terugdink nie, sê hy in Afrikaans, en dan in Engels sê hy daarna, those who believe to the saving of the souls, of the sanctification of the souls. Hoe meer jy die woord glo, en lewe volgens die geloof, hoe meer gaan jou sielsdimensie gesei word. Ons gaan nou by dit uitkom. Die woord moet my leefstyl word. En dan dink ek daar volgens, ek wil daar volgens, praat daar volgens, begeer daar volgens, en dit gaan my sielsdimensie na volmaaktheid vat. Okay? En dan die tweede ene is Hebreërs 6 vers 19. Hy praat hierso van vers 19 sê, hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vat is. Die Engels praat van anchor for your souls, wat agter die voorhangsel vat is. Wat het in die Ou Testamentiese tempel, wat het die mense gaan doen agter die voorhangsel? Hulle is vir God ontmoet. Dit was die plek waar God was. En weet jy wat is 'n anker vir jou siel?
om vir God te ontmoet. Om in sy teenwoordigheid te wees. Hoe meer jy in God se teenwoordigheid is, hoe meer vas gaan jou emosies wees, hoe meer stabiel gaan jou emosies wees, hoe meer stabiel gaan dit wees wat jy begeer en jy wil doen, want jou siel gaan dan doen dit wat God wil hê. Verstaan jy dit? Dit is 'n anker vir jou siel. Dit was net vir my baie kosbaar. Okay, hoe gebeur 2 Korintiërs 4 vers 16? 2 Korintiërs 4 vers 16 sê vir ons die volgende. Laat wat ons doen doen. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Dit kan jou geestelike wees, want jy is totaal en al nie met wedergeboorte. Hierdie binnekant wat ons vernuwe, is jou sielsvernuwe. Dit is jou hart. Dit is jou karakter. Dit is jou persoonlikheid. Dag vir dag word ons vernuwe. Hoe word ons dag vir dag vernuwe? 2 maniere. Die eerste ene, Matteus 10 vers 39, wat eintlik presies dieselfde is as Lukas 9 vers 24, presies op die personality op jou handtekeninge. As jy elke dag aan die kruis gaan, elke dag word jy vernuwe, as jy sê, Here, ek verloor nou my eie persoonlikheid, my eie manier van dink, my eie begeertes, my eie emosies, gedrag en optrede, soos wat ek maar altyd gedoen het en opgetree het, ek verloor dit vandag, en ek wil nou vir U volg. Ek wil nou maak soos U wil hê ek moet maak. Ek wil nou dink soos U wil hê ek moet dink. Ek wil nou begin praat soos U wil hê ek moet praat. So word jy vernuwe dag vir dag. Praktiese raad wat ek vir jou wil gee. Bid daai gebed elke oggend van jou lewe. Sê Here, kom maak my nuut vandag. Ek kies vandag om aan my ou mens te sterf. Sodat die nuwe mens, die nuwe Jesus karakter te voorstel. Wat is jou gebed? Jy sal sien hoe gaan jy besig om te verander, dag na dag vernuwe word. As ek my ou lewe verloor, dan gaan ek 'n heilige gees lewe kry daar by punt A. Galasiërs 5 vers 17 sê vir ons dit baie mooi. Hy sê hier, wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die gees van God beheer word. Dan sal jy nooit soog vir die begeertes van jou sondige natuur, van jou ou mens. Hoe meer die Heilige Gees jou lewe beheer, hoe meer gaan jy, of hoe minder gaan jy sonde doen. Romeine 8 vers 4 tot 13, jy kan aan hele stuk gaan lees, wat mooi is daar, ek dink dit is vers 13, dan sê hy ook, wanneer jy nie meer sonde doen nie, dit die proses van regmaak vir Jesus se wederkoms. En dit is mos waarvan ons praat. So dit is so belangrik, dat ek en jy dit moet doen. Hoe verloor ek my eie lewe? Ek verloor my ou denke. My ou denke van, jy weet, negatiewe denke, wat jou plaas in depressie. Mense, jy kan kies waarin jy dink. Jy kan, wanneer jy finansiële probleme het, wanneer jou man sy werk verloor, wanneer jou kinders hulle werk verloor, wanneer wat ook al in jou lewe verkeerd is, dat jy rede het om negatief te dink, jy kan kies hoe jy daaroor wil dink. Jy kan heel dag in vreesgedagtes wees, in negatiewe gedagtes wees, en as jy daaroor gaan dink, gaan jy daaroor praat. En dink 'n bietjie, wat is ons woorde? Sand. En jy gaan uit ons skryf. Of jy kan sê, weet jy, my ou mens sou negatief dink, sou pessimisties wees oor alles, sou vrese hê oor alles, en het spreek. Of, ek gaan nou nuwe denke hê. Romeine 12 vers 2 sê, dat ons moet ons denke vernuwe, en nie meer dink soos die wêreld se gedagtes nie. Wat is vir jou belangrik in die lewe? En natuurlik ook nog 'n ding oor denke.
geneig as ons nie om ons eie opinie oor 'n saak te hê. Hier het ek gedink. Oh my. I near myself, die onheilige drie-eenheid. Vernuwe jou denken, begin 'n bietjie in fokus op ander mense. Jou opinie, dit is onnodig, iemand het eendag vir my so mooi gesê. Hoeveel keer, of is dit regtig nodig, dat jou opinie onvrede veroorsaak en verhoudings stroop? As jou opinie is volgens die woord, 100%. Maar toets het altyd naar het volgens die woord. Kolossense 3 vers 2 en 3 sê, dat ons gedagtes rig op dinge wat daar hoor, nie hemelse dinge, en nie die aardse dinge. Vra jouself as oor jou denker, wat is God se wil? Verbeter God oor finansies, want ek weet die mense wat sukkel met finansies. Wanneer jy negatief dink oor finansies, gaan lees, kyk, skryf jy op skrif, wat beloftes vir jou is in die woord oor finansies. Die Here is jou bron, vertrou op hom. En weer wil ek sê van Filippense 4 vers 19, gaan lees daai vers, staan daarop en sê vir die Here, dankie. Voordat jy jou ou manier van wandel teenoor mense, 'n liefdelose manier van wandel, verruil vir 'n nuwe liefdeswandel. 1 Petrus 1 vers 22 sê dit vir ons mooi. Jy weet, ons kan baie keer so selfsugtig raak, wat in teenstelling is met 'n liefdeswandel. Of ons kan aggressief wees teenoor mense, of ons kan jaloers wees. Dit is altijd 'n teken van om nie lief te wees nie. Wanneer ons werklik in 'n liefdeswandel is, moet ons gaan kyk wat sê 1 Korintiërs 13. Julle almal ken dit, nou onthou, dit is baie maklik om iemand lief te hê wat lovable is. Die toets kom, daai ou wat jy nie like nie. En weet julle wat, ek het vir baie jare, ek het altyd die redenasie gehad, my eie opinie gehad. Ek wil nie vals wees nie. So, as ek nie iemand like nie, dan buite sit. Maar ek wil nie vals wees nie. Dit was 'n regverdige opinie, dink julle nie so nie? Tot die Here die dag vir my gesê, aha, jou opinie wys dat wat jy dink belangriker is as wat ek dink. Want wie is ek om te besluit, hierdie persoon is nie goed genoeg in my geloof om liefgehad te word. En ek moes begin werk aan myself. En vir myself sê, weet jy wat, ons hou nie van die wat ek sê, ons hou nie van ander mense. Maar jy kan die persoon nog steeds lief hê. Goed. En wat beteken lief hê? Jy wil die persoon nie seer maak. Jy wil vir hom die beste hê. Jy wil uit jou pad uitgaan om dit vir hom aangenaam te maak. So, laat dit ook maar 'n lesie wees vir ons almal. Nuwe begeertes, jy weet selfsugtige wêreldse begeertes, los dit, sit dit op die kruis en gaan maak God se begeertes vir jou. Die hele stuk in 2 Timoteus 2 kom Paulus en hy praat van die jong Timoteus en hy sê, los daai begeertes van 'n jong mens en begin dat die woord vir jou sê wat se begeertes die Here wil hê dat jy moet hê. Wat is sy doel met jou op aarde? Julle baie van julle sê my dogter Elmarie, jy weet haar begeerte was van 'n klein dogtertjie af dat sy wil die beroemde filmster word. Dit was wie sy is en dit is haar karakter en dit is haar talent en alles. En weet julle, dit was my so kosbaar nou toe ons daar was, sê sy kan nie dink dat sy dit begeer het al die jare, en dat al passie wat sy nou net het, is om net die mense by die Here uit te kry. Weet julle, dit is vir my wonderlik. Ons as ouers het ook hierdie drome en ideale gehad van hierdie filmsterre, wat sy het vir 'n tyd nie gedoen. Maar weet jy hoe dankbaar is ek vandag dat my dogter die keuse gemaak het, weet jy, dit nie meer om in die limelight te wees, is beteken vir haar niks. Haar begeerte is om Kanada te loop verander vir die Here, om die koninkryk van God vir hulle te gaan doen. En dit is vir my wat die Here wil hê. 'n nuwe lewenswandel. Hoe maklik is ons nie, kan ons nie verval om maar altyd leuns te verkondig, of vals te wees, of onbetroubaar te wees.
wat ook al mag wees. Maar Filippense 1:27 sê, dat hoofsaak is, dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van God moet wees. Gaan lees in Efesiërs 4, hy praat daarvan om gasvry te wees, om vriendelik te wees, om mekaar te vergewe, om mekaar goedgesind te wees, om mooi te praat met mense. Wat sê ons altyd, as jy nie iets goeds van iemand kan sê, nie bly stil. En as jy iets van iemand wil sê, vraag vir jouself af, is dit die waarheid? Is dit mooi en is dit tot voordeel van jou? Ok? En is dit regtig nodig om dit te sê, dit is eintlik die ander ding. Dan gaan dit oor 'n nuwe gesindheid. Wat is jou gesindheid teenoor jou mense by jou werk? Wat is jou gesindheid teenoor jou man of jou vrou? Wat is jou gesindheid teenoor jou familie? Kom hulle regtig eerste? Of is ander dinge, of jou eie belange? Jy weet, vir baie mense wat verskriklik sportgeoriënteerd is, het ek al agtergekom, kan baie so 'n bietjie 'n wanbelang hê. Of wat baie akademies is, kan 'n wanbelang hê. Hulle voel eintlik seker vir hulle familie en gesinslede, solank hulle net nog 'n graad kan kry. En hoeveel tyd spandeer jy? Daar's 'n balans in die lewe, en dit hang alles af wat jy word jy jou gesinslede bepaal. Filippense 4:3-5 sê, moenie 'n eerstig of heftig wees nie, maar stel die ander een belangriker as jy. Ander se belange hoër as jou belange. Met ander woorde, in die huwelik, moet ek vir my man vra, maar ek wil 'n bietjie van dit en dit, gaan dit vir jou pas? Wanneer gaan dit vir jou pas? Want ek moet sy belange hoër as my belange. Ek kan nie altyd maak wat ek wil, wanneer ek wil en soos ek wil. Ek moet myself, my eie belange verloor en my gesindheid moet wees, my maat se belange, my vriende se belange is belangriker. Altyd in lyn met die woord. Ok? Kolossense 3:18 tot hoofstuk 4 tot 1 gaan juist oor die huwelik, oor kinders, oor ouer-kind-verhouding. Vir die man sê hy, moenie die lewe vir jou vrou bitter maak. Vrouens moet aan hulle man onderdanig wees. Vader, julle moet julle kinders dissiplineer. Dit is in belang van jou kind. Wat is jou gesindheid? Hoe belangrik is dit vir jou? Oor nuwe gedrag, 'n nuwe optrede. Galasiërs 5:25-26 sê, laat die Gees jou gedrag bepaal. Hoe tree jy op teenoor mense? Is dit oor hoe jy voel? Nou voel jy ongelukkig en nou sit jy daar met jou ontdok mond en dit is nou my optrede, want dit is hoe ek voel. Of as jy miskien aan iets dink en jy sê dit sommer net, want dit is maar net dink wat ek wil dit nou sê, en jy maak soveel mense seer. Jy gee antwoord omdat jou tong te vinnig. Jy kan by jou praat beheer. Jy kan jou emosies beheer. Wanneer jy by mense is, dan sit jy nie daar met jou dik gesig, omdat dit nou jou gedrag is wat jy wil. Dit is die gedrag van die ou mens. Jy voel ongelukkig. Jy voel dan seer gemaak. En jy is nou lus om vir hierdie ou te sê wat jy op jou hart het om te sê. Maar wat gaan jy daardeur bereik? Is dit werklik wat Jesus van jou wat hy moet sê? Want jou gedrag en jou optrede moet wees soos Jesus het vir jou. So vraag jy vir die Here, ek is nou lus om vir hierdie ou 'n bietjie 'n ding te sê, 'n ding of twee te sê. Here, wil jy hê ek moet dit sê? Want wat moet ons begeerte wees? Here, ek wil net sê wat U vir my wil sê. Want dit is wat Jesus gesê het. Hy sê, ek praat net wat my Vader wil hê ek moet praat. Ek doen net wat my Vader wil hê ek moet doen. En dit is 'n teken van die Jesus karakter. Hoe kry ek dit reg om die Heilige Gees lewe te doen? Net deur die woord. Te gaan lees wat die woord vir my sê, 2 Timoteus 3. Kom ons lees van dit. Ou skrifgie, julle baie goed behoort te ken in hierdie tyd. Vers 14 sê, maar jy bly by wat jy geleer en wat jy vasglo. Dan gaan hy verder aan, en sê vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om uit die waarheid te onderrig, om dwaling te bestry. Wanneer mense, ek let nou daar in braak maak. Algemene ding, hele rode wat het nou in
sê ek hom verduidelik vir my. Hy sê die mense gaan weer terug na al die ou verbond goed. Al die meeste, dieselfde. Dis die nuwe teachings. En ek vraag hom, waar kom het dan en noem vir my een vrou te naam? En wie al naam noem? Maar ek kom hier sê, wat stop vir mense te leren onder die ou verbond. Kolossense 2, van vers 16 af sê, niemand gaan vir jou sê wat jy moet eet of wat jy moet drink. Jy moet kosher eet. Jy moet halal eet. Jy, of jy die Sabbat moet hou, Vrydag aand begin die kerkies opsteek, ou mond. En die verskillende feestdae. Die feestdae is allemaal klaar in vervulling gekom. Ons hoef dit nie meer te hou nie, ons kan dit nog gedenk. Dis hoekom ons die Paasfees gedenk. Maar ons hoef nie meer die Paasete te hou, soos wat het daai tyd gehou is. Want die lam is klaar geslag, ons hoef nie meer ou lamkie te slag. Okay? Ons hoef nie vir ons hitte tent te maak en te loop, palmblaar, so hy nie. Dis die hittefees is klaar plaasgevind. Deur die Heilige Gees wat om tabernakelik met ons, om tent maak het met by ons. Okay? Die Sabbatdag gaan oor, jy gaan in sy rus in, Hebreërs 4 vers 3, omdat jy die woord glo. Die prediking glo. Dis die Sabbat rus waarin ons gaan. Okay? So mooi dat dit dwaal is. En ons moet die dwaal bestry, ons moet die woord gelees. Kolossense 2 wat ek nou net genoem het, waar hy staan sê, al die dinge wat is skade wees na Christus toe. En toe Christus kom, soos dit die werklikheid. My skoolseer het 'n hele reeks preek en hy preek fantasties. Hy doen dit is sy topic. Oor wat is die shadow en wat is die substance. Al die shadows wat hy uit die Ou Testament het, wat almal verwys na Jesus. En ons moet loskom van al die skade weet van die Ou Testament, want Jesus is klaar gekom. Ons moet nou vir ons gereed maak en ons fokus kry op ander dinge, nie meer die ou verbond. Dit is nie waar dat as jy nie die Sabbat hou, dat jy nie geseën gaan word met die Here. Dit is nie waar op die feestdag. Okay, ek gaan verder hier aan, dwaling te bekry. Maar ook, die hele skrif is deur God geïnspireer en het goed ware om verkeerdhede in jou lewe reg te stel. Verkeerdhede, verkeerde denke, verkeerde begeertes, verkeerde lewenswandel, verkeerde gesindhede, verkeerde gedrag. Die woord regstel het reg en 'n regte lewenswyse te kweek. As jy wil weet hoe jy moet lewe, dan kyk in die Bybel. Hy sê sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus kan wees vir elke goeie werk. Dis die woord, dit is om Hebreërs 4 vers 12 ook sê, die woord is skerp en kragtig en maak skeiding tussen gees en siel. Want jy sien in jou gees, weet jy presies wat jy daar volmaak het. Maar jou kop, dink anders as wat jou gees weet. So nou kom die woorde, like om maagskeiding, hy sê, dit wat jy in jou gees doen, so moet jy ook dink. So moet jy ook begeer. Okay? Hy kom maak het onderscheid daar, hy sê, dat hy kan weet, my kop dink nie, soos wat my gees weet. Hy kom leer gee. In Romeine 15 vers 4 sê ook dat die Here skrif die dag om ons te leer, sodat ons kan hoop hê. Sodat ons kan hoop hê. Okay. En dan die tweede manier is, hoe ek en jy in ons sielsdimensie kan regkry, nadat ek van myself verloor het en die Heilige Gees, om my Heilige Gees lewe te kan hê. Ek moet getrou bly aan die waarheid. Getrou bly aan die waarheid. Wat is die waarheid? Johannes 14 vers 17 is die woord. Johannes 16 vers 13, die Heilige Gees is die Gees van die waarheid. Nou, King James, 3 Johannes vers 2 tot 4, vers 2 sê hy, praat daar, kom goed, dan sê hy, that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. So meer ontwikkeling daar in jou sielsdimensie is,
Dit bepaal hoe suksesvol jy in alle ander dinge gaan wees en hoe gesond jy gaan wees. Wow. En dan gaan hy aan vers 4, hy sê, I have no greater joy, dit is Johannes, than to hear that my children walk in truth. Waar bly by die waarheid? Die Afrikaans sê, bly by die waarheid. Vers 3, ek sê ek het hom vergeet. For I rejoice greatly. Dan gaan hy aan en sê, they walk in the truth. Sy bly by die waarheid. Wat is die waarheid? Dit is die woord. Jy sien as ek dit nie doen nie, dan is ek dit wat Samuel beskryf in 1 Samuel 15 vers 23, dan sê hy, eie skinnigheid en ek dink hy noem eie koppigheid. Dit jy weet ek maak soos wat ek dink. Dan sê hy daar is 'n afgoderheid. Kom ek het lees gehad vir julle dit dan. Dit so lank lank al vers en nie wat nie lekker onthou nie. 1 Samuel 15 vers 23, hy sê, weerspannigheid, dit is koppigheid, is net so erg as die sonde van waarheid. Eie sinnigheid, met ander woorde, my eie opinie, my eie geneigdheid, is net so erg as die bedrog van afgoderheid, omdat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. Weet jy wat gebeur? Dit is presies wat gebeur. Wanneer ek my eie ding wil doen, my eie denken, my eie begeertes, al haar goede, en ek verwerp die woord. Met ander woorde, my eie ding is nie volgens die woord. My eie denken, my eie begeertes is nie volgens die woord. Dan kan ek nie as 'n koningskind hier op aarde wees. In heerskappy. Dit is presies wat gebeur. En ek en jy wil mos as koningskind wees. Ons weet mos ons is koningskind wees. Om terug te kom na die aantekeninge, Spreuke 4 vers 20 sal belief wat ek sê dit is. En jy wees baie versigtig wat in jou gedagtes aangaan, want dit bepaal jou hele lewe. Jou sielse mens, jy praat daar. Johannes 8 vers 31 en 32 sê voor, dat as jy aan my woorde getrou bly, bly by die waarheid, sal jy die waarheid ken en die waarheid sal jou vry. Maar ek en jy moet volhard in die waarheid, want het bly by die waarheid. Ook al word jy vervolg, Lukas 21 vers 9 sê, as jy terwille van my naam gehaat word, ons kom ons by 'n punt uit, ek gaan môre iemand sien. Hy sal die hele tyd nie al sy regtig 'n kind van die Here, hy was gehele al in die wêreld. Maar hy so al die jare het hy nou sy visvangkelle gehad, sy drinkebroers en sy jagpelle, jy weet en sy 4x4 pelle, en soos hy sê, as hulle soms hulle oor opmaak, dan word die borrelbanne brandewyn oopgemaak. En hy bel my, hy kom gister terug van 'n movie af aan die toer, en hy sê, ek kan nie meer met hierdie ouens kuier nie. Ek sê, jy sê wel kan. Want weet jy wat? In die wêreld word ons vervolg terwille van God se naam. Mense like dit nie as ons keuses maak vir die Here. En dit gaan beteken dat jy moet afstand doen van sekere vriende. Van jou wêreldse vriende. Anders gaan die besoekings daar bly. En het is so maklik om terug te verval in jou ou natuurlike sonde. 1 Petrus 4 vers 12 tot 19 sê ook dat ons gaan weer 'n vuurproef, 'n lyding vir Christus, to test your quality. Your quality van wat? Nie van jou geestelike nie, maar van jou sielsmense. Hoeveel glo jy, hoe getrou bly jy by die waarheid? Wanneer iemand 'n brandewyn bottel voor jou neersit, is dit vir jou moeiliker om te bly by die waarheid, as dat jy nie aan die toekoms blootgestel word. Wanneer jy nie met vrouens te doen het, of met man te doen het, wat by jou wil aanlê, of jou huwelik wil omseel nie, is dit beter om van hulle af weg te bly, want dan is dit, kom jy nie na die toekoms nie. En ek en jy moet weet, ons moet in sulke omstandighede in vervolging moet ons bly by die waarheid, daar bly getrou aan die waarheid, ook in die wêreld.
Al die sinnelike begeertes, 1 Petrus 2, vers 11 sê, bly weg van die sinnelike begeertes af, want dit verwoes 'n mens se lewe. Bly weg daarvan. 1 Petrus 1 vers 5 tot 9 gaan ook oor versoekings wat oor jou kom om die egtheid van jou geloof te toets. Die Amplified sê so mooi, en dan sê hy, the result of your faith is the salvation of your souls. As jy in 'n versoeking kom, die result van wat jy aan versoeking maak, is weerstadig of jy val voor, is die salvation of your souls. Ons kom by die laaste punt uit. My liggaam. My liggaam, die Griekse woordjie is soma, wat beteken the instrument of life. En Romeine 8 vers 10 en 11 sê, dat die Heilige Gees het my liggaam, wat bestem was vir die dood, my sterflike liggaam, het hy lewend gemaak. So, terwyl ons hier op aarde is, wanneer ek en jy die Heilige Gees in ons het, en mense dit goeie lief, is jou liggaam klaar gereed gemaak om vir ewig saam met God te gaan bly. Indien ek en jy sal sterf voor die wederkoms, gaan ons liggaam ten gronde, maar ons weet, hy het so gereed gemaak dat hy weer gaan opstaan. Is dit nie goeie nuus nie? Want die Heilige Gees het klaar dat hy voorbereidingswerk gedoen, sodat ons ook in ons liggame vir ewig, in 'n verheerlikte liggaam vir ewig, by God gaan kom bly. Julle kan julle sien in Korintiërs 15, waar hy julle beskrywings doen. En die rede is 2 Korintiërs 4 vers 10 en vers 11. Die sterwe van Jesus, weet jy wel? Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggame. Onthou, Jesus se liggaam het voortgestel. Hy was in die graf. Sy liggaam was in die graf. Maar wat het gebeur met sy liggaam? Sy liggaam is opgewek. En dit is presies wat in my en jou liggaam gaan doen. Jesus het vir ons moet daai pad klaar vir ons. Hy sê hierso, sodat die lewe van Jesus sigbaar gaan word in my liggaam. Nou nie in my sielsdimensie en in my geestdimensie, maar ook in my liggaam. Wanneer mense ons sien, moet hulle as het ware kan sien, dat daai liggaam is klaar voorberei om 'n verheerlikte liggaam te word. Want dit is nie die ou mens wat sigbaar is, die nuwe mens, die onverganklike, is sigbaar in daai lewe, in daai liggaam. En my verantwoordelikheid is 1 Korintiërs 6 vers 29. Ons liggame is 'n tempel van God. Ons behoort nie aan onsself nie. Ons is gekoop. Die prys is betaal. Daarom verheerlik God in julle liggame. En ek het hierdie ding gaan opsoek. Hierdie verheerlik spreek van 2 goed. Die Engelse 2 woorde, glory and honor. Honor, wat deel is van verheerlik God in my liggaam, spreek van valuing the price paid by Jesus. Met ander woorde, mense moet in my liggaam kan sien. En wat doen ek met my liggaam? Ek praat met my liggaam. Ek gee liefde met my liggaam. Ek is beskikbaar. My teenwoordigheid is by mense. Wanneer ek in my liggaam verskyn by mense, moet hulle in my liggaam kan sien, daar is 'n eer, 'n honor vir God, vir dit wat hy vir my klaar aan die kruis van God, aan die kruis van God gedaan. Dit moet sigbaar wees, dit moet 'n goddelike teenwoordigheid wees, van dankbaarheid, van om hom op te hê, om hom te vereer, met my teenwoordigheid. Ek kan verstaan jy wat ek doen, ek praat van my teenwoordigheid van elkeen van julle. En die glorie van verheerliking spreek van to boast or to rejoice. Mense, dit gaan uit my kom. Galasiërs 6 vers 14 sê, al waarin ek roem is in die kruis van Jesus Christus. Jy moet oorborrel van dit wat Jesus vir jou klaar gedoen het. Dit is vir my soveel beteken. Dan 6 maniere wat het vir jou maklik maak, dat
dit in jou liggaam sigbaar word. Eerste een is Mattheus 6 vers 22 en Lukas 11 vers 33 en 36. Dit gaan hieroor, die lamp van die liggaam is die oog. En as die oog goed is, sal die hele liggaam lig hê. Wat is die oog? Die oog, volgens Spreuke 20, vers 27 in die Ou Testament, in die Ou Testament, ag in die Ou vertaling spreek van die gees van die mens. Hy sê daar vir die oog is die gees van die mens. Met ander woorde, as jy so staan, wanneer die oog goed is, sal die hele liggaam lig hê. Dit beteken, wanneer jy in geestelike volwassenheid is, want dan ons moet groei. Ons is volmaak, maar dit moet sigbaar word in ons lewe. Ons moet al daai goed glo, van wat op jou eerste bladsy staan, dat die Heilige Gees in jou is, dat die geestelik een moet jou is, en hoe meer jy dit oordra na jou sielsdimensie toe. Hoe meer dit 'n werklikheid in jou lewe is, hoe gesonder gaan jou liggaam wees, en hoe beter gaan jou liggaam wees. Die oog, jou geestelik bepaal ook die toestand van jou liggaam. Goed waarheid, né? En dan, 1 Korintiërs 9 vers 25 en 27, hy praat daarvan, ons is een atleet, wat aan 'n wedloop deelneem, dan sê hy, atleet, ons sê onsself sekere dinge. As jy gaan lees in 1 Korintiërs 10, vers 31, dan sê hy, of jy eet, en of jy drink, doen alles tot eer van God. Dan sekere dinge, junk food, jy kan nie elke dag junk food eet, want dit is tot jou liggaam se voordeel. Om net 'n klomp vleis elke dag te eet, is nie tot voordeel van jou liggaam. Om te veel wat se goed te voorval, jy eet, ek is nie 'n gesondheidsdeskundige nie, van my skoondogter. Jy moet jou liggaam se gesondheid oppas, dis jou verantwoordelikheid. Ons sê jouself die goed wat nie goed is vir jou liggaam. Gasvoordrinke, ek kan nog baie opdoen. 1 Korintiërs 6 vers 12 tot 18 sê, dat ons moet nie afhanklik wees, ons moet nie slawe wees. En hy noem spesifiek twee goed, kos en die seksuele. Hy noem dit daar, jy kan al hele stuk gaan doen. En dan wil ek byvoeg, rook, drank, pille. Ons moet nie van die stukke goed afhanklik wees nie. Nog iets, derde wat kyk het op my liggaam, is lewenspreek of doodspreek. Jakobus 3 vers 6 sê, dat die tong is soos 'n vuur, dit steek jou hele lewe aan die brand van jou geboorte af, asof dit ja. Hy spreek ook daar van jou liggaam. Wat praat jy oor jou liggaam se gesondheid of jou liggaam self? Tale praat, 1 Korintiërs 4 vers 2 sê dat as jy in tale praat, dan bou jy jouself op. Daai jouself is gees, siel en liggaam. As jy dit afvoer, as jy 'n bietjie moeg voel, begin dit in jou taal. Dit bou jouself op voortlik liggaam. Nagmaal, ons het in die vorige Bybel sien. Dus die hele Bybel sien gaan oor nagmaal. Hy sê dat as jy nagmaal gebruik en jy weet nie hoekom jy nagmaal gebruik nie. Dit hoekom mense siek is en swak is en vroegaliteit sterf. Goed, so wanneer jy nagmaal gebruik en jy weet, dit gaan oor die liggaam van Christus en die bloed van Jesus. En jy eer dit en jy sê vir hom dankie dat jou sondes vergewe is en dankie dat jou liggaam gesond kan wees. Dan gaan jy gesond wees. En meer jy dit doen, hoe meer gaan dit 'n effek op jou liggaam hê. En dan praat hy hier ook in 1 Timoteus 4 vers 8 van ons ook oefening hier. Maar interessant gehaal, hy sê, ek lees vir jou die Amplified. Hy sê, for physical training is of some value, but godliness, en dan sê hy in aanhalingstekens, spiritual training, met ander woorde, geestelike oefening, is useful and of value in everything and in every way, for it holds promise for the present life and also for the life which is to come. So ja, ons het 'n bietjie oefening nodig, maar te veel oefening kan ook ons liggaam skade. So dit oor die liggaam.
En oor die speel. En ek wil hoor of daar enige vrae is van julle kant. Is daar enige vrae?